Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Enige iets wat ons aanpak, het ons 'n plan voor nodig. As ons op reis gaan, het ons 'n plan nodig. Ons gaan dalk soontoe en soontoe, daar gaan ons brandstof tap, daar gaan ons oornag of daar gaan ons deur die grenspos gaan. 'n Plan is absoluut nodig. Selfs as ons 'n huis bou, ons kan nie net begin om 'n huis te bou nie. En my liewe vriend, as jy net gaan en jy gaan bou, kan ek jou verseker daai huis gaan nie staande bly nie. Jy moet 'n plan hê, want jy gaan begin dalk bou, dan besef jy, nee, ek moes hierdie daar gesit het en daai ding daar, en waar pas die badkamer of waar pas die kombuis nou in? So alles werk met 'n plan, en selfs so met 'n motorkar, die manne wat die motorkarre bou, 'n plan is absoluut nodig en ons werk met 'n plan. Maar ek wil vir u vanoggend sê, Jesus het 'n plan vir ons. Hy het 'n plan en sy plan is klaar in vervulling gekom en is klaar aan die werk. Aarde toe gekom, sy alles vir ons gegee, sy lewe vir ons gegee. Soos 'n mens op aarde het hy kom woon, net soos ons. Hy het vlees en bloed geword en gewandel, die prys betaal op Golgotha. Dit was als deel van die plan. En toe laat hy die soete trooster, die soete Heilige Gees, laat hy toe vir ons agter. Deel van sy plan, en sy plan is in werking, en deel van die plan is, hy het gegaan om vir ons plek te berei, en dan kom hy om ons te kom haal, om ewig saam met hom te wees. Wat 'n wonderlike plan is dit nie, en dis 'n plan wat nie gaan faal nie, dis 'n plan wat ek nie eens oor bekommerd te wees nie, want die koning van konings is self besig met hierdie plan. Herlewingsgroete.